Goeiedag en baie welkom bij Corpus Christi Online. Ons is so bly jy kuier saam met ons. En mag jy net hierdie geleentheid saam geniet waar jy ook al is. Misschien lê jy in jou bed, misschien sit jy met jou voet op een rusbank, dalk by die eetkamertafel, waar jy ook al is. Mag jy iets beleef van die teenwoordigheid van die Here. Mag jy beleef God ook deur sy gees die woord kom lewend maak in jou hart vandag. Ons is besig om hierdie jaar te reis oor die thema anders, want ons glo sy kerk moet anders te lyk as die wêreld. En hierdie maand van maart praat ons oor familie. So ek wil jou begin deur jou te vra, het jy al gevoel soos 'n frats? Het jy al gevoel jy pas nie in nie? Het jy al gevoel maar het voel of jy die hele tyd stroom op swem terwyl daar ek wil amper sê groot, sterk stroom teen jou is. Miskien is dit moreel, miskien is dit hoe jy oor die lewe dink, hoe jy die lewe doen. Al was 'n lang tyd in my lewe wat ek selfs in die bediening gevoel het soos 'n vreemdeling. Gevoel het, maar Here, is daar mense wat dieselfde voel, dieselfde redeneer, dieselfde filosofie het rondom God en rondom sy kerk, as ek. En ek het baie keer soos 'n vreemdeling in Egipte gevoel. In die einde 2015, 2016 het ek die voorreg om deel te gewees het van 'n groep wat hulle die gang genoem het. 12 predikante reg oor die land, waar ons saam gereis het en 5 kontaksessies gehad het, 'n leierskapsontwikkelingsprogram geanker deur E-Kerk in Alberton Lewensentrum. En het was my so groot voorreg om deel te wees van daai groep manne en vroue. En daar het ek net ontdek dat daar's mense wat dieselfde ervaar, dieselfde beleef, lampe sê in 'n groot sin dieselfde filosofie het oor God en oor kerk as ek. Maar in die konteks van familie leef ons in 'n tyd waar ons grootste pandemie is gebroke huise. Ons grootste pandemie is ma's en pa's wat skei en kinders wat in gebroke huise groot word. Ek wil vandag begin deur te sê daar's 'n rede hoekom God 'n orde daar het. Die orde van 'n pa, van 'n man, die orde van 'n ma, van 'n vrou. En wanneer daai orde versteur word, dan lei dit baie keer tot chaos. En miskien kyk jy vandag en jy's geskei en jy's dalk 'n enkel ma of 'n enkel pa. Ek sê nie hierdie woorde om jou te veroordeel nie. Ek wil dit feitelik net stel. Dat ons leef in 'n tyd waar ongelukkig kry ons kinders swaar, kry ons kinders seer, gaan ons kinders deur ongelooflike trauma as gevolg van pa's en ma's wat besluit te maak. En hulle dra die gevolge daarvan. Miskien sit jy vandag in 'n huwelik en jy leer jou kinders sekere goed, sekere waardes. En het voel amper vir jou asof jy 'n alien is in jou eie land. Van die waardes wat jy hulle dalk leer, wat jy dalk wil belê en inbou in hulle lewens, is dalk nie die waardes van ons tyd nie. Beleef jy iets van hierdie stroom wat afkom en jy stroom is die hele tyd besig om stroom op te swem. Ons beleef in die kerk en as ek 'n beeld daaraan kan sit, dis asof hierdie groot tsunami op pad is. Waar ons bekommerd is oor ons kinders van vandag, waar ons bekommerd is oor huwelike, waar ons bekommerd is dat mans nie hulle rol vervul in huis nie, dat vrouens nie
Godse opdracht uitleef en uitoefen in hulle levens nie. Dat jy baie keer na hierdie golf kyk wat aankom en net kan sê, Here, help ons. Here, help ons. Maar ek glo vandag dat jy uit hierdie boodskap een stuk hoop sal put. Dat jy een nieuwe visie sal ontvang van dit wat God vandag met jou wil deel. Ek wil vandag met jou praat oor die thema, daar is 7000 ander. Jy is nie alleen nie. Dit voel dalk vir jou. Jy is die enigste een wat stroom op swem. Vandag wil ek kom om vir jou te sê, daar is 7000 ander. Ek wil jou nooi om saam met te lees, en ons gaan lees in die Nuwe Lewende Vertaling, Romeine 11, vers 1 tot 4. Romeine 11, 1 tot 4, net so 'n bietjie context, Paulus is besig om te praat oor Godse hart en oor sy volk Israel. En nou, hy begin met dit in hoofstuk 10, en nou gaan hy aan in hoofstuk 11, en hy sê die volgende, my volgende vraag sou wees, dit beteken toch seker nie dat God sy volk, die Jode, verstoot het nie? Natuurlik nie. Ek is mos ook 'n Israeliet, Paulus praat van homself, uit die nageslag van Abraham, uit die stam van Benjamin. Nee, God het nie sy volk verstoot, wat hy van die begin af uitverkies het nie. Onthou julle nie wat die skrif sê in die gedeelte oor Elia nie? Hoe hy om teen Israel op God beroep het, Here, hulle het die profete doodgemaak, en hulle het die altare afgebreek. Ek het alleen agtergebly, en nou probeer hulle my ook doodmaak. En onthou julle God se antwoord? Sy woorde was, jy is nie die enigste een wat oorgebly het nie. Ek het vir my 7 ander mense laat oorbly, wat nog nooit voor Baal gekniel het nie. Hierdie gedeelte, waarna Paulus verwys, kry ons in 1 Konings 19. Nou, 1 Konings 19 volg op, natuurlik 1 Konings 18, maar 1 Konings 18 is een van die mooiste stories in die woord, waar God Elia se altaar met vuur tref op die berg Karmel, en homself openbaar, so soveel ander kere as die God van Israel. En nou verwys Paulus terug na hierdie gebeurtenis. En 1 Konings 19, net die hoofstuk daarna, is waar Elia wegvlug van Isebel. Isebel wat laat weet het, ek gaan jou doodmaak, Elia. Nou daar is al der duisende preke gepreek oor daai gedeelte. Maar Paulus verwys terug na wat daar gebeur het. En vandag is die vraag, maar wat is die relevantie van dit wat Elia beleef het teenoor wat ons ervaar vandag, Maart 2022. In Elia se gesprek met die Here hoor ons eerstens amper van 'n slagoffermentaliteit. Van Here, almal is doodgemaak. Klink daai woorde vir jou bekend? Almal, alles, nooit. Dis woorde wat ons baie keer gebruik in die tyd wat ons leef. Almal is doodgemaak, Here. Daar's niemand oor nie. Ek is al een wat oorgebly het. Ek is al een wat teen die stroom moet opswem. Here, ek weet nie hoe lank ek dit nog sal kan doen nie, want hierdie stroom wat teen my aankom, voel net groter en sterker elke dag. Hierdie tsunami, hierdie golf wat ek beleef, raak net groter en groter. Maar mag ek en jy nooit vergeet nie, dat die God van Elia, en ek dink iets daarvan het verlore gegaan in Elia se omstandighede op daai stadium, dat hy vergeet het, dat nou net 'n hoofstuk terug, het God met vuur geantwoord in die hemel, het God homself openbaar. En my belewenis in die kerk is ons baie keer soos Dorie. Ons vergeet maklik.
Die Heer het gister vir jou deurgekom, die Heer het gister vir jou wonderwerk gedoen, net om vandag in sak en as te sit en ek wil amper sê 'n slagoffer mentaliteit te hê en te sê arme ek. Heer, daar's niemand hoor nie. Ek hoor amper in my geestesore hoe Elia voor die Heer huil. Daar's niemand hoor nie, Here. Arme ek. Ek wil vandag vir jou sê, as jy 'n volgeling is van Jesus, as jy vandag kan getuig, ek is sy seun, ek is sy dogter, dan sê die woord, sy gees leef binne jou. Paulus kleer het so ver in, en ons het al baie keer daaroor gepraat, Romeine 8 vers 11, dieselfde gees wat Jesus uit die dood het opgewek het, leef binne jou. So jy kan nie, jy mag nie, onder geen omstandighede een slagoffer wees nie. Slagoffer mentaliteit is daai, dis iemand anders se skuld. We pass the buck, neem die verantwoordelikheid nie, neem die verantwoordbaarheid nie. Ek wil vanmorgen vir jou sê, en mag dit jou inspireer, soos wat David gesê het, met my God loop ek 'n bendestorm, met my God spring ek oor 'n muur, al beleef ons in die tyd, wat ons in leef, en dis 'n realiteit, beleef ons chaos, beleef ons 'n klomp goed, teen Godse wil, teen Godse plan, teen Godse orde, wil hy jou nog steeds oprig, deur sy gees, om nie 'n slagoffer te wees nie, Hoor Elia se gesprek met God, en jy kan het gaan lees in detail in 1 Konings 19. Here, hulle het die profete doodgemaak, en hulle het die altare afgebreek, ek het alleen oorgebly, en nou probeer hulle my ook doodmaak, Here. Moenie 'n slagoffer wees nie. God is aan jou kant, en as hy vir jou is, sê die woord, nie daar nie, nie die woord sê, niemand kan teen jou wees nie. Moenie 'n slagoffer wees nie. Tweedens, kom God, en die Here los hom nie waar hy is nie. Die Here laat hom nie toe om nou 'n pity party te bly hou, en in sak en as te bly sit nie. Die Here sê vir hom, nee, laat ek net gou 'n regstellingkie maak. God kom maak 'n regstelling. En miskien het jy moed verloor, miskien het jy moeg geraak om teen die stroom op te swem, en altyd die regte ding te wil doen, en 'n goeie man te wees vir jou vrou, en 'n goeie vrou te wees vir jou man, en jou kinders in die vrese van die Here te bly opvoed, en miskien het jy dalk 'n bietjie geslek en gesê, maar almal doen dit. Jy al daai woorde gehoor, almal doen dit. Is kind van God, en dis ons tema vir die jaar, is ons anders as die wêreld. En hierdie wêreld gaan bly teen ons stroom, bly teen ons kom, maar in die naam van die Here kan ons bly stroom op swem met sy krag, sy vermoë, sy inspraak in ons lewens. Maar God kom en hy help Elia reg. Hier waar hy besig is in sy depressiewe toestand. Here, almal is weg. Almal is doodgemaak. Hulle wil my ook doodmaak. Sê die Here hierdie woorde. Elia, vers 4, jy is nie die enigste een nie. Ons voel ons baie keer, ons is die enigste een. Ons voel ons baie keer, ons is op 'n eiland. Ek het vir jou nuus, ons is almal saam op dieselfde eiland. Jy het dalk nog net nie die mense raakgeloop wat saam met jou op die eiland is nie. God kom en hy maak 'n regstelling. Dit wat Elia spreek, dit wat hy sê, die Here sê, dis nie die waarheid nie. Want die ding van die waarheid is, die waarheid maak jou vry, die leuen bind jou. En 10-10-1, kyk jy vandag, en daar is sekere leuns in jou lewe wat jou bind, wat keer dat jy hardloop tot God se eer. En my gebed is dat die inspraak, die oortuiging van die Heilige Gees, dat God daai kettinge nou sal laat afvlug, afgly en afval in jou lewe. Hy maak 'n regstelling.
Hy sê, jy is nie die enigste een wat oorgebly het nie. Jy voel dalk so, maar nou in die Nuwe Testamentiese kerk om leer Paulus ons ook, ons lewe nie deur gevoel, ons lewe deur geloof. En geloof is om te reageer op Godse woord. God het dit gesê, God het dit beloof, ek glo dit, ek reageer op dit. Dis die barometer van my lewe. Dis die maatstaf van my lewe. Dis die, ek wil amper sê, my cones wat ek langs die pad gesit het, wat my rigting bepaal, wat my in lyn hou. God kom help om reg. Hy sê, jy is nie die enigste wat oorgebly het nie. Daar was 'n lang tyd in my lewe wat ek so frats gevoel het. Voordat ek kinders gehad het, het ek en Melanie gepraat en gesê, maar gaan ons kinders nie dalk soos aliens groot maak nie. Ons leef in 'n tyd where everything goes. Ouers, jy het 'n verantwoordelikheid teenoor jou kinders. Ek sê baie keer vir my kinders, ek is jou pa, ek is nie jou pel nie. Dit gaan een of ander tyd verander. Een of ander tyd gaan hulle groot wees en hulle eie besluite kan maak en dan gaan ek 'n meer 'n vriendskapsrol vertolk. Glo ek in hulle lewe. Maar waar hulle nou is, as ek my kind se pa, het ek baie keer nodig om nee te sê. Ouers, ons is nie in 'n populariteitskompetisie nie. Ek hoor baie keer hoe my eie kinders praat. Ek moet dit hê. Ek moet dit hê. Ek moet dit kry. Mag ons kinders nie entitled groot maak nie. Mag ons hulle nie groot maak as bedorwe brokkies nie. Partykeer moet jy vir jou kinders sê nee. Jy kan nie dit kry nie of jy kan dit nie nou kry nie. Want God verwag dit van ons. Die lewe leer jou dat jy kan nie alles kry wat jy wil hê nie. Die lewe leer ons, jy kan nie alles nou kry nie. Die lewe leer ons, jy het nodig om hard te werk vir dit wat jy wil hê. Dis 'n beginsel. Mag ons dit inprent, mag ons dit inbou in ons kinders se lewens in. Elias in sak en as. Hy het hierdie slagoffermentaliteit. Maar God kom maak 'n regstelling. Hy sê nee. Sê die waarheid hê. Jy is nie die enigste een wat oorgebly het nie. En dan laastens vandag. God kom gee Elias 'n stuk hoop. Hy sê daar 7000 ander wat nog nooit die knie voor Baal gebuig het nie. Daar 7000 ander wat dieselfde filosofie het as jy, wat dieselfde oor die lewe dink as jy, wat ook begeerig is om God te verheerlik in my eie lewe, in my huwelik, in die manier hoe ek my kinders grootmaak, in my verhoudings met ander mense, daar 7000 ander. Ek het vandag gekom om vir jou 'n stuk hoop te gee. Jy is nie alleen nie. Jy is nie alleen nie. Jy voel dalk soos 'n frats. Jy voel dalk soos 'n vreemdeling in Egipteland. God kom sê vandag vir jou, daar 7000 ander. En ek hoop jy hoor met jou geestelike ore wat ek vir jou nou sê. Gaan nie oor die getal 7000 nie. Dit gaan oor, daar's ander mense soos jy. Daar's ander mense wat ook hierdie begeerte het om die lewe reg te doen. Om nie vasgevang te raak in korrupsie nie. Om nie bribes te vat nie. Daar's ander mense soos jy wat 'n reguit pad wil loop en besig is om te loop. Jy is nie die enigste een nie. Daar's 7000 ander. En my belewenis is, wanneer ons daai 7000 begin ontmoet, wanneer ons begin skouers skuur met daai 7000, dan skep dit 'n stuk hoop, maar dit skep ook 'n stuk motivering, 'n stuk momentum, om te bly doen wat die Here sê. Om te bly doen wat die Here sê. Om in sy weë te wandel. Want wanneer ek en jy in sy weë wandel, wanneer ons net elke dag doen wat hy sê, Johannes 2 vers 5, dan raak die lewe avontuur.
dan begin ik God ontdek en leer ken op manieren wat ik nooit gedink het moontlik is nie. Vandaag het ik gekomen en ik ken nie jou story nie, ek ken nie die detail van jou leven waar je jezelf bevindt nie. Vandaag het ik gekomen om vir jou te sê, dat 7000 ander, hou aan die rechte ding doen. Al beleef jy hierdie groot tsunami golf op pad, en het wil ons vrees bevangen maken. Het wil ons soos Elia depressief maken, een slagoffer maken. Ek en jij is niet slagoffers nie. In die naam van die Here, ons is niet slagoffers nie. Mag God in hierdie dag een rechtstelling kom maak in ons gedagtes. Mag hy een rechtstelling kom maak in ons hart. Dat hij samen met ons. En sy woorde aan Joshua is nog steeds waar in hierdie dag. Ek sal jou nooit begewe en ek sal jou nooit verlaat nie. Ek het gekom vandag vir jou te sê, jy is nie alleen nie. Daar is 7000 ander. Keep on keeping on. Bly die regte ding doen, bly God verheerlik. En sy guns en sy seën sal op jou lewe rus. Kom ons bid saam. Here, ons staan voor die koning van die kerk, Jesus Christus. Hy wat gesê het, ek sal my kerk bou en die poorte van die doodryk sal het nie oorweldig nie. En ten spyte, Here, van die begin, van die geboorte van die Nuwe Testamentiese kerk, is daar 'n bloedstreep tot en met vandag. Tot en met vandag betaal mense vir hulle lewens, omdat hulle hierdie evangelie aanhang, omdat hulle hierdie blye boodskap, goeie nuus hulle die eie gemaak het. Maar Here, dankie dat daar 7000 ander is. En U roep ons natuurlik as kerk om lig te wees en sout te wees en uit te reik na 'n verlore gaande wêreld. Hulle wat dalk buite hierdie 7000 kring staan. Maar Here, my gebed is dat maak ons geestelike oë oop, maak ons geestelike ore oop om hulle wat God strategies saam met ons kom sit het, om hulle te ontdek, raak te sien, saam met hulle te wandel, iets van Jesus wat 12 kies, om saam met hulle lewe te doen. Mag ons mekaar inspireer, mag ons mekaar aanmoedig tot goeie werke. Ek bid vandag vir huisgesinne, ek bid vir goddelike mans, ek bid vir goddelike vrouwens, ek bid vir mans om hulle vrouwens lief te hê, vir vrouwens om hulle mans lief te hê. Here, ek wil sommer in plein Afrikaans bid. Here, ek bid dat mans en vrouwens wat in 'n geveg betrokken is met mekaar, dat hulle nonsens sal laat staan. Dat hulle nonsens sal laat staan in die naam van die Here. Dat hulle ophou sal toelaat dat die vijand van hulle roof en steel. Bid vir goddelike huwelike. Ek bid vir ouers om hulle kinders groot te maak in die weë van die Here, in die vrese van God. Gee ons wysheid wanneer om ja te sê en wanneer om nee te sê. Help ons om ons kinders op te voed volgens God se wil. En Here, help ons meer as ooit as kerk om 'n standaard daar te stel wat God verheerlik. Ons is nie hier om mense te verheerlik nie. Ons is nie hier om 'n populariteitskompetisie te wen nie. Ons is hier om die koning van die kerk se naam groot te maak deur ons doen en late, deur die manier hoe ons lewe doen. Dankie vir 'n stuk hoop vandag. Daar 7000 ander. Ons eer U daarvoor. Al die lof, al die eer kom U alleen toe in hierdie dag. In Jesus se mooi naam. En almal wat kyk sê amen. Mag jy 'n awesome dag hê. Mag jy 'n great week hê. En mag jy beleef wysheid en guns in elke area van jou lewe. Cheers.